1J Deepwater Hake vir smaakgenot. Uit die koue dieptes bring 1J u drie heerlike maniere waarop u Deepwater Hake kan voorsit. 1J Deepwater Hake. Ons soek diep na smaakgenot. Wie sal jou finansieren gee? Wie gaan jy bedank? Met buikadvies, net 1, 2, 3, die mense by Poland Bank. By Spar is sommige van ons grootste besparings nie net op die rakke nie. Daar is altyd 'n vriendelike winkeleienaar in die omtrek. Dis 'n groot hulp. En so is besparings soos die. 10 kg sausryke brokkie R7.99. Bekende naam boekies en tomatiesaus 425 gram R5.03. Dis 'n vriendelike Spar. Los, rand vir rand, 'n waardevolle vangs. Jy kan haar laat glimlag. Ek moet telegram sing. Dis geluk, liewe Linda. Jy kan haar laat glimlag. Ja, mag die Here jou sien en nog baie jare spaar. Of jy kan vir haar blomme stuur deur Interflora. Daar's nie 'n beter manier om te sê hoe jy voel nie.